En as die principal officer toe die brief gekom het, sê die brief, die councillors moet hier wees om die petisie te ontvang. Op die objection te kom ontvang. Objection. Ja. Toe het ek teruggeskryf, onder maar ek is op die vloer. Toe het ek teruggeskryf en gesê, ongelukkig, die petisie, volgens die wet is daar 'n proses wat moet gevolg word. Hoe die objection moet ingebring. Daar is 'n proses. En ek het daai proses verduidelik. En ek het in dieselfde brief gesê, as die gemeenskap behalwe die objections wat hulle het, 'n petisie het wat hulle aan die raad graag wil voorlê, is ek bereid om die petisie 2 uur te kom ontvang. So my verstandhouding is omdat u geverstaan het op die brief wat ek vir u geskryf het. Dis hoekom u tog 2 uur hier is. En ek het my tyd, al my programme laat stop en gekom om die petisie te ontvang. Maar as u sê u het die petisie nie, ongelukkig, dan is dit help my ook om vroeër te beweeg met ander aktiwiteite wat ek